Goeiemôre almal. Dis vandag woensdag 31 Augustus en ek verwelkom elkeen by julle van julle by hierdie uitsending van SSL vandag. Ons is by les 10 en hierdie kwartaal behandel ons saam met Christus in die smeltkroes. Vandag se gedeelte is om te swyg. Ons skriftuur vir die week is Matteus 5 vers 5. Salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. Ek herhaal, Matteus 5 vers 5. Salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. Kom ons bid saam. Onse liefdevol getrouwe Hemelse Vader, vreeslik baie dankie vir nog 'n dag, vir nog 'n geleentheid. Wat U Gees ons harte vul en ons U wil kan leer. Vandag wil U ons leer om te swyg. Dis bitter moeilik, my Vader, maar met U aan ons sy is niks onmoontlik nie. Daarom bid ons en ons vra dat U die woorde van hierdie lesie vir ons vandag sal seën. En ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimpje knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Om te swyg. Die kragtdadigste voorbeeld van sagmoedigheid te midde van vuur doop en smeltkroes is die van Jesus. Sy oproep, leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart. Matteus 11 vers 29 het soveel ingrypende implikasies in praktyk. Ons besef dit nie eers nie. Kom ons lees 1 Petrus 2 van vers 18 tot 25. Diensknegte, wees julle Here onderdanig met alle vrees. Nie alleen aan die wat goed en vriendelik is nie, maar ook aan die wat verkeerd is. Want dit is genade as iemand ter wille van die gewete voor God leed verdra deur onregverdig te ly. Watter roem is daar as julle verdra wanneer julle sonde doen en geslaan word? Maar as julle verdra wanneer julle goed doen en ly, dit is genade by God. Want hiertoe is julle geroep, omdat Christus ook vir julle gely het en julle 'n voorbeeld nagelaat het, sodat julle sy voetstappe kan navolg. Hy wat geen sonde gedoen het nie en in wie se mond geen bedrog gevind is nie. Wat toe hy uitgeskel is, nie terug uitgeskel het nie, toe hy gelei het, nie gedreig het nie, maar dit oorgegee het aan hom wat regverdig oordeel, wat selfs ons sondes in sy liggaam op die kruishout gedra het, sodat ons die sondes kan afsterwe en vir die geregtigheid lewe, deur wie se wonde julle genees is. Want julle was soos dwalende skape, maar nou het julle teruggekeer na die herder en opsiener van julle siele. Hier het Petrus verbasende raad verslawe. Hy beskryf Jesus se reaksie op die onreg en leed wat andere hom aangedoen het. Dan sê die apostel dat Jesus die slawe hierin tot voorbeeld was. Hy skryf, want hiertoe is julle geroep, omdat Christus ook vir julle gelei het, en julle 'n voorbeeld nagelaat het, sodat julle in sy voetstappe kan navolg. 1 Petrus 2 vers 21, Ou Afrikaanse Bybel. Let op Petrus se onderwysing hier. Watter lesse is daar te leer uit Jesus se voorbeeld aangaande die sagmoedigheid en nederigheid wat ons in tye van vuurdoop en smeltkroes moet hê? Dit is verskriklik om te sien hoe een persoon 'n ander onreg aandoen. Dit is boonop geweldig pynlik wanneer 'n mens aan die ontvangkant van sulke soort behandeling is.
Normaalweg het ons een sterk geregtigheidssin. Wanneer iemand dus een onrecht aangedoen is, is het pure instinct om te wil regmaak wat verkeerd is. Ons meen ook dat die woede wat ons in sukkeltye beetpak, reg en regverdig is. Hierdie instinctieve soeke na geregtigheid is een moeilike manier van leven. Dalk zelfs onmoontlik. Tensy ons een uiterst belangrike waarheid voor oë hou. Dat ons in alle situaties van onrecht moet gloeien, dat ons Hemelse Vader in beheer is en dat Hij in ooreenstemming met sy wil tot ons bes wil sal optree. Dit beteken ook dat een mens jou vir 'n ander moontlikheid gereed maak. Dat jy dalk net soos dit die geval met Jesus was, nie van onreg gered gaan word nie. Toch moet ons altyd in gedagte hou dat ons Hemelse Vader steeds met ons is en in beheer is. Petrus se raad wat hy op Jesus se lewe geskoei het, is verbasend. Hoezo? Want as jy onreg en leiding met stilswye begroet, is dit klaarblyklik 'n groter getuie tot eer van die Here as om iemand tereg te wys. Toe Jesus deur Kajafas en Pilatus ondervra is, kon hy baie gesê het om die situasie reg te stel en homself te verdedig. Maar toch het hy dit nie gedoen nie. Sy stilswye was 'n stille getuienis van sy sagmoedigheid. Hoe hanteer jy dit, wanneer jy een onreg aangedoen of onbillik behandel is? Hoe kan jy sommige van die beginsels wat ons vandag bestudeer, beter in jou eie lewe toepas? Kom ons bid saam. Onse liefdevol getrouwe Hemelse Vader, sal U ons genadig wees. Sal U ons leer om volgens U wil in U weg te lewe. Help ons om eerder net stil te bly. Laat ons Jesus se voorbeeld sal volg en mag sy sagmoedigheid in ons lewens openbaar word. Is my gebed in Jesus se naam. Amen.